Hier is jou flitsse vir hierdie week. Ek is tans op vakansie en nie in die studio nie. So nou moet ek maar rol in 'n bussie. Want dis hoe dit is. Bandname is gewoonlik moeilik om te verstaan, want mens kry baie vreemde goed deesdae, veral in Suid-Afrika. Ons het vir John gestuur op location en hy het bietjie gaan praat met Lavie om te hoor Lavie hulle actually is. Bad pun. So ek staan by Rocking the Daisies saam met 'n band en hulle naam, it's weird, guys. What's your name again? Livy. Sorry? Livy. Lovey. Lovey. Like sweetheart. You're my lovey now. No. Lovey. Like Livy. Sorry for touching you though. No, it's fine. John, just You fell out. Lovey. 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 You know, in Afrikaans wie means who. So it's lahu. No, it's not. It's Lovey. V I. V I. V I. V I. Isn't that five in Roman? Yes, it is. We've been So called it's not five. Lovey. Do you like the band? Do you know the boy band Five? Everybody don't. get up I don't. singing. Sorry, I don't know that. No, that's awkward because how do I know them? Dis. So daar het jy dit, nou weet jy wat beteken Lavie en as jy nog nie weet nie, vra maar net vir hulle self, want ek weet ook nog steeds nie. Hier is jou gig guide vir die week. Hierdie week in Kaapstad by Assembly op die 19de is 'n discotheque met My City by Night featuring Disco One en op die 20ste After Hours. By Arcade Empire die 19 Oktober Metal Madness met Facing the Gallows, Pestroy, Choking, Headbeat en Sweating Blood. En op die 20ste is The Plastic se album launch saam met The December Streets en The Olympic. En as ons kyk na Tans Cafe op die 19de, Dead Alphabet, Man is Machine en Feed the Wolf en op die 20ste die Lockenville Brothers saam met Morgan Beatboxer. So terwyl jy gaan party hierdie naweek by al daai gigs wat ons vir jou gewys het, hier is ons nog iets wat jy dalk moet consider. Partykeer moet ons na onsself kyk. Jy moet binne in jouself kyk en jouself skoonmaak. Of jy moet net in 'n drom gaan spring en jouself recycle. Dis wat ons vir John gevra het om te doen, want op hierdie stadium sukkel hy maar. Hy is bietjie vuil. So met die manier wat ons deesdae ons lewe lewe, moet ons dalk weer na ons lewe kyk. Met my vuil mond moet ek hom so nou en dan uitwas. Maar ek het gedink dalk moet ek myself net recycle en nuut raak. So ek's of other stuff of ek's paper, plastic of cans. Ek's nie 'n can nie en ek's nie papier nie. Ek dink nie ek's plastic nie, so ek moet other stuff wees. So hier gaan ons. Soms moet mens maar net doen wat beter is vir jouself, vir jou lewe en vir die mense om jou. So daar het jy dit. Dis MK Flits vir hierdie week. Onthou as jy enigiets vir ons het wat jy vir ons wil stuur, mkflits@gmail.com en gaan check ook uit mkstream.com vir alles wat ons stream en episodes op MK en ander lekker dinge. Gaan check dit uit. Klik klik. Klik. Ons sien jou by die bar. Klik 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 klik.